Matteus 6 vers 25 tot 34. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet en wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Waaroor bekommer jy jou vandag? Ons is so vinnig om ons te bekommer. Ons lê so maklik wakker met allerlei gedagtes. En die Here sê vir ons, dit help nie om jou te bekommer nie, want jy kan nie jou lewe verleng deur jou te bekommer nie. Bekommernis los geen probleem op nie. En ons weet dit, maar nogtans bekommer ons onsself. Het jy al kinders dopgehou wat speel, kleintjies, kleuters? Hulle bekommer hulle nie oor die lewe nie. Hulle speel net, hulle geniet net die lewe, hulle gaan die lewe met energie binne. Hulle leef voluit, want hulle weet mamma en pappa sal sorg. Hulle is nie bekommerd oor wat hulle gaan eet nie, want ma sal sorg dat daar iets op die tafel is, dat daar iets is om te eet. Hulle is nie bekommerd oor wat ons gaan aantrek en of ons klere vuil is nie. Hulle weet mamma en pappa sal sorg dat hulle skoon klere het. Selfs as dit vuil gemors is, sal mamma dit was vir hulle. En dis eintlik wat die Here wil hê ons moet doen. Ons moet onthou, ons het 'n hemelse Vader wat weet wat ons nodig het. God weet ons het kos nodig. God weet ons het klere nodig. Ons hoef ons nie daaroor te bekommer nie. Ons kan hom vertrou dat hy vir ons sal voorsien wat ons nodig het. Nee, sê Jesus, soek heel eers God se koninkryk. Soek na God se wil vir jou lewe. Dan sal God ook vir jou in al die ander dinge sorg. Kom ons bid saam. Here, vergewe my dat ek so maklik myself bekommer, dat ek dink ek moet dinge oplos, ek moet probleme oplos, wat baie keer buite my beheer is. Gee my die genade en die krag om my nie te bekommer nie, om op U te vertrou, om my hand te slaan en die dinge te doen wat ek moet doen, en dan terug te staan en U toe te laat, om vir my te sorg soos wat U graag vir my wil sorg. Dankie, Hemelse Vader, dat U my Vader is. My Vader wat elke dag daar is vir my, wat elke dag vir my sorg. Gee my die krag en die genade om my daarin te berus vandag. Amen.